Welkom in die groot kombuis op 'n Dinsdag en Chef Marita van Steyn's Culinary School kuier by ons terwyl Dino by sy klein dogtertjie kuier. En ons maak vandag nie enige hoender nie, ene uit Italië uit en dit is 'n Toskaanse hoender. Behalwe nou vir die paar fake Toskaanse huise wat in Suid-Afrika is, is hierdie 'n egte ene of is dit 'n valse een? Ek sal nie regtig weet nie. Dit, ek moet erken, dis nie my eie persoonlike resep nie. Ons het hom so 'n bietjie aangepas en so, maar ons gebruik 'n resep wat eintlik 'n bestaande resep is wat ons hier gebruik. En dit gaan oor hoender en hierdie is hoenderduitjies wat ons het. Hulle word met been en vel aangaar gemaak. Nou hoender, soos jy weet, is baie spesiaal. Jy moet hom geur voordat jy hom gaar maak. O ja, dit het ek geleer by die Fun Cooking Class by Steyn's Culinary School wat Chef Marita nog vir my gesê het. Die geur wat jy na die tyd op 'n hoender sit as hy klaar gaar is, kan jy me van vergeet. Dit wat jy nie vooraf opsit nie, gaan hy nie hê nie. Hy gaan dit nie, hy gaan nie intrek nie. Hy moet van die begin af lekker in die hoender soek net sout en peper. Is dit? Ja, jy weet, ek meen jy kan enige ander geur bysit, maar as jy sout en peper op hoender gesit het, is jy op 'n goeie pad. En anders as rooi vleis sal sout hoender nie laat uitdroog nie. Nee, maar ons het hy trek in, maar kyk, hoender word redelik vinnig gaar. Dit 'n porsie hoender as jy hom net vinnig gaar maak, vat hy 20 minute en hy's gaar. So ek het hier 'n warm pan met 'n klein bietjie olie in en ek gaan sy om so ombraai dat hy lekker vet onder met vet velkant onder sodat hy lekker oor hoe praat hy? Hy word eintlik regtig lekker krakerig. En ja, wel, ekskuus, ek gebruik my hande want om dit in te sit en van nou af sal ek met die tang werk. Ek het daarom gesien hoe was hy voor die tyd. Hoor jy, interessant van hoender, dit voel vir my mens kan hom maklik, so chef sê, te lank kook. Is dit die rede waarom hoender partykeer taai is? Hy raak so droog. Ja. Hy verloor sy geur heeltemal. Is dit as jy dit te lank gaar maak? As jy hom te lank gaar maak, mense is nogal geneig om hom oorgaar te maak, want ons sê hy moenie rou wees nie. So en hierby, né, sit ons, ek bedien dit saam met pasta rys. Rys, jy kan gewone rys ook gebruik, maar omdat dit so 'n soort van 'n Italiaanse gereg is die pasta vir my baie goed en waarom dan nie twee kombineer nie en dis pasta rys. En ek het net water wat hier kook en jy kook hom soos wat 'n mens pasta kook. Kyk, pasta kan swem. So ons sit dit in baie water en daar is reeds sout in die water. So jy om pasta te kook altyd baie water. Ons gebruik gewoonlik 'n liter water vir 80 gram pasta wat ons gebruik. En moet mes olie ook daarbey insit? Jy kan as jy wil. Is 'n bietjie 'n ou vrou storie daarin dat jy olie bysit. Gaan nie regtig 'n vreeslike verskil maak nie, want die olie dryf in afval bo. Olie dryf in afval bo, so hy gaan nie 'n verskil maak nie. Hierdie ou gaan ek net omdraai. Jo. Dit lyk goed hoor. Hoe lank kan daai pasta rys kook? Pasta rys kook so 10 minute, 8 na 10 minute. Hy kook vreeslik vinnig, maar hy word ook vreeslik vinnig pap. So jy moet hom so 'n bietjie jou een oog vat en net daar hou terwyl jy aangaan met die res. Nou, as ons terugkom, wat gaan ons doen? As ons terugkom, gaan ons gou-gou die sous maak. Ons gaan die tomatiese skille aftrek. Jy onthou dat die mense tomatie vir 10 sekondes, 12 sekondes in die kookwater sit en dan kom sy velle baie maklik af. O, lekker. En ek gaan die pitte uithaal. Ek sê jou nou wys hoe om dit te doen. En dan kry ons eie daarby wat ons braai, 'n bietjie pietersielie. Dit is die Italiaanse pietersielie wat ons insit. Ons sal nou as ons terugkom, gaan ons verder op daai ingaan. Okay, tot dan.
Kom reis saam met ons pasta reis en Toskaanse hoender. Ons is in Italië vanmôre en hierdie hoendertjie van my, so klein en so bruin soos wat hy is, lyk vir my baie lekker. Daai velletjie het so perfekte broskelietjie gemaak. Presies soos die mense dit wil hê. Och, hy is nou reg. Hulle kom net uit en nou al die ander goeders wat gebraai moet word, word nou net in dieselfde pan gebraai. So jy moet hom in 'n warm pan begin. En dan moet jy die hitte afskakel dat hy stadig gaar word. Mm. Nou, jy kan, as jy wil, 'n bietjie chili bysit. Ek het soms so 'n bietjie chili gekap wat ek hier ingesit het. Is dit groen rissie? Groen chili dan? Groen brand rissie, as jy die regte naam wil hê. Maar ek dink ons ken hom allemaal as chilies deesdae. Ja. Ja. En hierso het ek nou 'n bietjie knoffel bygesit. Oppas om die knoffel te vinnig by te sit, want knoffel word verskriklik gou-gou word hy bitter en hy brand baie maklik. So dit is net om die chilies en die knoffel hierso by mekaar te kry. Dat en hy, hoe werk die hitte van eie? Kan jy hom al lekker hoog braai? Ja, maar jy moet oppas dat hy nie brand nie. Ek sien nou juist my pan het so effentjies aangebrand, maar dit gaan jou nie doodmaak, so is heeltemal goed. Jy gaan mos oor die geur van die eie. Ja. Hierso het ek jou tomaties. Nou, as jy kyk, die tomatie is soos die aardbol, daar. Daar so is jou noordpool en hier is die suidpool. So ons sny hom op die ewenaar. Jy sien? Ja. Daar so. En dan het jy so 'n blompatroon en om hierdie pitte uit te kry, al wat ek doen is ek gaan hom so 'n bietjie druk. En daar is die pitte uit. Nou, jy kan die pitte insit. As jy wil, dit gaan jou dis heeltemal goed genoeg. Die rede hoekom ons gewoonlik pitte uithaal is omdat mense eet met hulle oë eerste en as jy so 'n paar pitte sien wat ronddryf, dan dink jy nie dit is goed nie. As jy so 'n bietjie pitte neerig is, ja, dan haal jy maar eerder die tamatiepitte uit. Maar as jy pittig is, kan jy dit ook maar bysit. So. Mooi. Okay. So ek sny hom op die ewenaar en ek druk hom net. Nou die Franse naam hiervoor is, ek gaan nou concassé maak. Dit beteken, ek gaan die tomaties grof kap, maar hulle sonder pitte en sonder skille. Wow, so, concassé. Concassé. En jy kan dit gou vir my daai ander twee ook sny asseblief. Dat ek net hierdie... Kom ons maak concassé. Hierdie ouens... Saam met my. Ja. Kom, sister Anna, jy is bietjie starig. Ek is nie gewoond aan tomaties sny so vroeg in die oggend. Ja. Okay, hierby gaan ek room sit. Hoorie, ek wil net gou-gou noem, onthou bietjie om Steyn's Culinary School se webtuis te gaan besoek. Ek het vir jou gesê hulle het nou op 'n Saterdag ook klasse wat jy kan bywoon as jy nie in die week hulle van cooking classes kan bywoon nie. En die inname vir die volgende voltydse kursusse is nou oop vir die Junie maand. So as jy 'n voltydse chef wil word en deur hierdie fantastiese mense opgelei wil word, gaan na steynsculinaryschool.co.za. Okay, hierdie oukie moet nou lekker hierso stowe. Ek sê jy sal sien ek het 'n volle rissie hier ingesit. Nou hom kan ek net uithaal. Hy gee wel die geur en dan sit ek 'n bietjie pietersielie. Dit is 'n Italiaanse pietersielie wat ons hierso het of hy word ook genoem 'n platblaar pietersielie. Ja. En hoe gaan ons hom opdien? Ons gaan hom op die bord sit, die rys en dan net jou hoendertjie by hom met die sous bo oor. En 'n bietjie basiliekruid. O, Kersfees. Dat ek geweet. Nee, hierdie ou gaan ek as hierdie een nou kook, dan sit dis die basiliekruid. Hierdie is baba spinasie. O, ekskuus, dit lyk soos basilie. Nee, maar dit moet dis ook bykom voor Kersfees. Voor Kersfees, ek gaan hom daar bysit en dan gaan hy lekker hy gaan net eintlik verwelk. Ja. En dan is hy reg. Dan is hy reg. Ons wil hom nie kook dat hy dood is nie. Nou ja, toe ons bring dit en Kersfees op boontoe.